Michael Jackson wat so mooi vir ons sing. Have you seen my childhood? Hy sê, I'm searching for the wonder in my youth. Hoeveel van ons kan sê, I've had a wonderful childhood. En daar is die plek waar al die moeilikheid begin. En die kinders soek altyd vir fantastic things, like kings on the thrones. Maar nie vir almal van ons was daar 'n king on the throne nie, of 'n queen on the throne nie. Partykeer vir baie van ons was daar, so vanoggend gaan Dane met ons gesels oor childhood trauma. Dane, vandag, Michael Jackson het vir ons daar gesing oor Have You Seen My Childhood? En vandag praat hy met ons oor childhood, the effects of childhood trauma. En jy weet baie van die goed, so ek gaan mooi luister en met by jou probeer leer vandag. Ek hoop jy gaan vir ons almal iets raak leer, ek weet jy gaan. Ek hoop ook so, en het is eintlik 'n baie diep topic, want mense besef nie wat se effect childhood interpersonal trauma het op mense later in hulle lewe nie. En dit gaan van psychological issues wat die persoon het na personality dysfunctions en al daai tipe goed. Dis baie diep. En wat mense moet agneem, dis alles 'n domino effek. Ja. Nou, as jy sê 'n domino effect, hoe bedoel jy nou? Gewoonlik mense, ouers, wat hulle kinders op 'n sekere manier hanteer, was so gehanteer toe hulle jonger was, toe hulle kinders was. So, daai is soos 'n generational behavioral pattern wat oorgedra word van die een generasie na die ander generasie toe. En dit is baie keer goed, die goed wat oorgedra word, maar met die case van abuse en neglect en daai tipe van goed is dit nie so goeie ding nie. En mens kry basies, jy kry twee main vorms van abuse. En dit kan divided word in twee categories in, veral as dit by childhood interpersonal trauma, wanneer dit oor childhood interpersonal trauma gaan, dit bevat die psychological, die physical, sexual abuse, neglect, en even witnessing interpersonal violence, voordat jy 18 is, het so dramatiese effect op 'n persoon se development. En interessant, Dr. Beer sê, childhood interpersonal trauma can be further divided into two categories, acts of omission and acts of commission. Oh my goodness. Ja, dit is... Ek moet 'n bietjie daar vashak, jy weet, elke keer as jy vir my iets nie leer, dan moet ek die ding nou mooi verstaan. Acts of omission meaning iets wat uitgelos is? Ja, acts of omission, dit refer to the incapacity or refusal of caregivers to adopt interpersonal behaviors, wat essential is tot die development van die kind. En dit bevat sustained responsiveness and availability. Dit beteken jy is daar vir die kind, jy is beskikbaar in proximity van die kind, sodat die kind nie deprived is of care, support and psychological stimulation nie. Nou dis die act of omission. Dis basies wat jy gee. Jy praat nou groot dinge hierso nou, ons moet hierdie ding nou eers bietjie uitmekaar uitruk, laat ons hom mooi kan verstaan. So, as ek in 'n huis groot geword het, waar ek nie want jy het nou gepraat van die psychological support. So, as ek nie die eerstens, wat is psychological support? Psychological support, dit val onder die acts of omission. En daar's mos acts of omission en acts of commission. Nou, al twee hierdie goed, wanneer dit lacking is, dan kom dis gewoonlik waar child neglect en trauma en abuse plaasvind. Nou, die psychological support is die ouer moet teen alle tye teenwoordig wees vir die kind, fisies en sielkundig.
Nou die sielkundige support beteken jy respond op die kind se emosies, jy praat met die kind, jy luister na die kind voel hy is valuable, dat hy het daai support structure, dat hy kan met mamma praat, dat hy kan met pappa praat. En daai care en comfort van as hy seer het, jy hom comfort en 'n drukkie gee en met hom praat en daar wees. Daai is die psychological support. Nou jy kry die goeie goeds onder die acts of omission, waar jy daar is vir die kind, jy support die kind, jy help die kind deur hulle emosies en gevoelens werk, jy wys vir hulle warmth en affection. Nou die teenoorgestelde van dit is jy is nie emosioneel beskikbaar vir die kind nie. Wat beteken jy gaan nie luister as die kind iets op sy hart het en met jou wil deel nie. En daai is die psychological support. En dit is die acts of omission. En die acts of omission include ook psychological en physical neglect. As dit sin. Dit maak sin. Ek wil net laat ek dit mooi verstaan. So the acts of physical neglect, dis half maklik. Dit is jy los jou kind alleen by die huis. To fend for himself or herself. En nou hierso kry ek ook jammer vir die enkelmamas, die enkelouers, wat die kinders jy weet, gaan aflaai by die kleuterskool. So, alhoewel hulle dan onder sorg is mamma of papa is physically nie daar nie. So daar's 'n replacement. Dink jy die replacement is goed genoeg? Dit depend of kyk, as die replacement nie die kind se psychological en physical needs ten volle meet nie, dan is dit nie genoeg nie. En die psychological neglect, wat deel vorm van die kind se trauma, is as die kind voel hy word geïgnoreer, of hy word nie goed genoeg, he feels unloved, or not understood, by sy caregiver. Dit is die psychological neglect. En die physical neglect, soos jy genoem het, is not having regular meals, baths, clean clothes, medical attention. Daai is alles deel van die physical. So daai twee aspekte, as hulle saam lack, dan veroorsaak dit, of dan is dit gewoonlik die main cause van childhood trauma en interpersonal trauma. Want as die kind nie sielkundig stabiel voel nie, gaan hy dalk nie fisies stabiel voel nie, en die twee is interchangeably. Kyk, as mens swaar kry en jy kan nie die kind support physically nie, hy het nie skoon kleertjies nie, hy kan nie gereeld bad nie en al daai goed, dan is daar gewoonlik psychological disruptions ook, omdat die ouers onder finansiële druk en stres is, gaan die kind voel hy word geïgnoreer, want mamma en papa is altyd besig om te werk, om te voorsien vir my. So partykeer is dit 'n willing action wat die ouers doen, en partykeer is dit, hulle doen dit en hulle besef nie eintlik wat hulle aan die kind doen nie. Het jy bietjie advies daarso, Dyn, vir mamma en papa wat nou, soos wat jy gesê het, hulle het nie 'n keuse nie, hulle moet werk. So, die kind, dit is, soos wat jy sê, it's involuntary. Hulle het nie 'n keuse nie. So die kind kry swaar, die hele dag is hy sonder mamma en papa. Het jy enige advies vir how to make up? Jy weet, kan 'n mens make up? Ja, ek dink, for a child, the most important aspect is being present, being there, and feeling worthy. And dit vereis making time for your child. So al is jy besig en jy's op en af en alles doen jy ten goeie van die kind, you still have to make time, quality time, waar jy by jou kind kan sit. Even net vir 'n kind is 'n gesprek baie belangrik. Het is veel meer werd as goud as jy net met hulle praat, dat hulle voel hulle belong, hulle voel hulle word gehoor. So, as jy besig is en jy het nie tyd, jy weet, om alles in jou kind in te sit nie, maak net daai tyd elke dag, 'n uur of 2 ure, om net by jou kind te sit en bietjie met hulle te praat. Want dis 'n ou klein mens daai. Dis nie 'n foreign object nie. Dyn, ek het al baie keer gehoor, children spell love T-I-M-E.
en nou klink dit vir my asof jy reiterate, children spell love T-I-M-E, maar nou, wat as ek nie time het nie? Ek dink byvoorbeeld aan, jy weet in die ou jare, in die jare toe ek nou nog groot geword het, toe die aarde nog baie warm was, die kors van die aarde. Toe het ons by 'n tafel gesit en eet, en almal het om die tafel geëet, en partykeer was die tafel 'n battleground, jy weet, dan word al jou skandes nou daar uitgebring, en oor die kole gehaal, en ander kere was dit lekker gewees, en ons het saam gelag en gesels, en sulke goed, maar even in the bad times, as dit nou kasteidag is, dan was dit nog a sense of importance. Jy weet, ek is belangrik genoeg om mee geraas te word aan die tafel. En you get wat sê jy nou in terme van vandag se take your dinner, gaan sit voor die TV en die helfte van die gesin is op die TV en die ander helfte van die gesin het een oog op die TV, een oog op die foon en ek weet nie wie sien die bord raak nie, maar miskien is die derde oog oop en dan sien ons die bord raak met die derde oog, ek weet nie. Nou, wat moet jy voorstel, want ek dink nou, hier is ons praktiese advies nodig vir ouens wat baie besig is en hulle het nie die tyd nie. Hulle ry 6 uur in die oggend werk toe al. Wat sê jy? Met so tipe ding, as 'n ouer baie besig is, kyk en jy het net nie daai tyd nie. Maak tyd, maak 'n dag wat die kind in sy hart kan vasmaak die naweek. Saterdag of Sondag is dit my dag met mamma en pappa. So, although you schedule a day for them, maak seker ook dit is van baie belang, want ouers wat so besig is gewoonlik high-strung, omdat hulle moet gaan werk en goed moet gaan doen, en hulle is klaar, ja? Nee, ek sê, ek stem saam, hulle is high-strung, dis waar. Ek het 'n ander vraag, maar ek is klaar. Ja, so hulle is klaar in fight mode, in survival mode, om na die kind te kyk, en dan hulle gaan by die werk, hulle die werkse stres, hulle het finansiële stres, hulle het al hierdie goed wat half swaar is op hulle. En ek sal advies gee om te sê, disassociate, as jy by die huis kom, jy stap by die huis in, daar waar jou kinders is, jy los jou werk agter. Want as jy, kyk, ek wil hierdie ding nou, soos jy sê, praktiese advies, so I'm gonna stop it in its tracks. So waar jy begin, 'n kind gaan nie oopmaak en bereid wees om met jou te praat, of met jou wil praat, of even 'n dag met jou wil hê op 'n naweek, as hy weet, ek moenie met mamma of pappa praat as hulle by die huis kom nie. Ja. So dis waar as jy, if you want to begin by the beginning, begin om jou werkslewe en jou familielewe te separate. As jy by die huis instap, die werk bly agter, en die huis kom nou in. En dit is baie belangrik, want dis waar jy gaan begin, om vir jou kind te begin wys dat, okay, as mamma of pappa by die huis kom, kan ek met hulle praat, ek kan hulle toe gaan. Want baie keer kom jy by die huis, jy wil net rus, en as jou kind op jou, hier is dit, mamma ek is honger, pappa ek is honger, die, dat, en dan immediately uit 'n place of frustration uitreageer jy teenoor die kind. Kyk, en is baie moeilik, want dit gebeur outomaties. En daai goed, hoe die ouer optree, dis hoekom ek gesê, dis 'n domino effect. As hulle gaan mooi oplet en kyk hoe hulle optree, en teruggaan in hulle kindertyd aan, dan gaan hulle kan besef, hoorie maar, dis wat met my gebeur het. Dis hoe ek hanteer was. En nou, unconsciously, jy hanteer jou kind baie keer soos wat jy hanteer was. Ja. Dankie dat jy daai domino effek vir ons so mooi verduidelik, want dit help altyd as jy op 'n praktiese level advies kan kry. Jy weet, want nie, dit is alles goed en wel om te sê, maak tyd vir jou kind, maar waar maak ek tyd vir my kind met in my hektiek lewe? Wat sal jy nou sê, Dyn, in terme van, jy weet, net om daai daily interactive story te kry. Wat is jy, ek dink nou terug aan Mary Poppins se sang, A Spoonful of Sugar, ek weet nie of jy dit ken nie, hoeveel mense hier dit ken nie, maar dit gaan so, in every job that must be done,
there is an element of fun. Find the fun and snap. The job's a game. So sê nou maar, ouers kan in hulle hectic schedule, die chores wat mama moet doen en die chores wat papa moet doen as hulle by die huis kom, miskien die kinders involve in die chore. Jy weet, en maak dit prettig, moet dit nie 'n chore ding maak nie, want dan create jy ook 'n negatiewe gevoel teenoor werk. As jy dit miskien 'n kompetisie kan maak en sê, kom ons kyk wie kan nou die beste of die vinnigste doen, of jy weet, die asblik moet uitgevat word en die tafel moet afgevee word en die tafel moet gedek word. Ek het 'n ding met by 'n tafel eet, man. Jy weet, selfs as ek alleen bly, ek hou daarvan om by 'n tafel te sit. Want dit is, en ek hou daarvan om my foon een kant toe te skuif. Want anders, ander dag sal ons gesels oor eetgewoontes en om daarop te fokus, maar vir vandag praat ons mos nou net hoe om die childhood experience 'n beter een te maak. So, as ons kon teruggaan na Sissie, of maandag is Sissie se beurt om die tafel te dek, en dinsdag is Boetie se beurt, en so, en die afdek, en dan die skorrelgoed was, of die skorrelgoedwasser pak, die vloere vee, want daar is soveel wat gedoen moet word. Ja. So wat praat jy alles van om werk pret te maak, en in daai pret maak, miskien 'n verhouding op te bou? Ja, ek dink, as jy die tyd wat jy het saam met jou kinders, is often tye waar jy nog steeds goed moet doen in die huis. So that might be the only time that you have with your little ones. So, as jy dit incorporate en jy maak het 'n game, en jy raak nie frustreerd met die kind nie, en jy sê, kom ons was die skorrelgoed saam, jy droog af, and you'll see, hoe meer 'n ouer oopmaak, ek het dit al gesien met so baie ouers en kinders, hoe meer jy jou kind 'n kansie gee, dat hy met jou kan praat, en met jou kan redeneer, en daai kommunikasie van, kom ons doen hierdie saam, dis 'n game, daar kom die oulikste goedjies uit hulle monde uit, wat jou laat lag. So it not only makes it fun for you, it makes it fun for them. Want om 'n ou klein dingetjie te sien, borde afdroog en op 'n trappie klim en 'n rakkie soek om dit maak jou hartjie warm. Absoluut, dit is so waar. Ek moet nou 'n staaltjie vertel vir my babietjie. Nou, sy was 'n baie 'n pittige klein mensie gewees, en ek het altyd geglo, they must speak their mind, grootste fout van my lewe, want nou vandag hoor ek my dis way, maar in elk geval, so is dit toe nou eendag skorrelgoed stories, en ek en sy staan, en ons was skorrelgoed, en sy sê vir my, sy het vandag haar juffrou reg gehelp. Nou hierso, sy's in kleuterskool, verstaan jy? Kleuterskool daar. Nou ek sê, nou hoe het jy jou juffrou reg gehelp? Ja, sê sy. Want ek is eintlik Engels, maar ons kinders was, 3 van hulle was Afrikaans grootgemaak, en die oudste een is Engels grootgemaak, want hy het nou gekom in die jare toe ek nog gedink het ek kan die gitaar slaan, maar daarna toe kyk ons oor na pa se maniere toe, maar pa for the cause. Punt is, sy sê vir my, sy die juffrou reg gehelp. Ja, sê sy, die juffrou sê dat knope is iets anders. Sy het 'n ander naam vir die knope. Ek sê nou maar, wat se naam het die juffrou vir die knope? Nee, sy weet nie, maar dit is 'n verkeerde naam. Ek sê, okay, hoe het jy toe nou vir juffrou gesê, wat is die regte naam vir knope? Sy sê, ek het vir haar gesê, dis knoops. So, dit skreeu snaaks, maar, en ek kan net imagine, jy weet, maar dis die goed wat uitkom, as jy net besig is, om te gesels. So, later van die jaar het die maandeinde of kwartaaleinde koerantjie uitgekom, en so was haar reghelping toe nou van die juffrou wat gesê het, mooi vir haar juffrou verduidelik het, sy is heeltemal verkeerd, dis nie buttons nie, dis knoops. So, vir iemand, daar's nie so ding soos 'n button nie, is 'n knoop. Maar ordination en decree van, ek dink miskien 'n 4-jarige dogtertjie, wat maar ek kan dit net picture, wat sy net voor die klas opstaan en vir almal sê, hoorie, nee, dit is verkeerd.
dis hoe dit is. En daai taakies en dat jy haar kon toelaat om mens te wees. En Ja. partykeer as jy, if you just give them that space to be themselves, kyk ek sê nie, jy moenie dissipline handhaf en daai goed nie, maar dis die manier hoe jy dit handhaf. Jy sien jouself in jou kind. En dit is partykeer vir jou ook, Ja. dis 'n fun experience om te sien dat, maar hierdie is 'n mini-me. Een So, mini-me. just giving them that opportunity is baie belangrik. En as ons nou kyk na die psychological abuse, en ons kyk na tyd saam met jou kind spandeer, en jy moet jou werk agterlos, en jy moet met jou kind mooi praat, en daar wees vir hulle. Dit is so belangrik, wanneer jy nou tyd maak en sê, kom ons maak hierdie ding van, dat jy die regte approach handhaf. Want psychological abuse involved the repeated experience of humiliation, blame, criticism, rejection, threats or insults van hulle caregiver af. Dit val onder psychological abuse. So, mens moet ook versigtig wees hoe jy met jou kind praat. So daai time and quality time is baie necessary. It's needed to spend that time together. Maar as die kind nou 'n bord laat val, of as die kind nie 'n taakie reg kan doen, hoe approach jy dit? Jy moet wegbly om die kind te humiliate, om hom te blameer, en om hom te reject, of om hom te dreig. Want ouers sal by die huis kom, hulle is nie in 'n goeie by nie, die kind breek 'n glas, en as jy dit nou weer doen, dit was 'n ongeluk vir die kind. Hy het nie bedoel om dit te doen nie. Dan humiliate jy hom, as jy vir hom sê, jy blame en humiliate en criticize hom, deur om te sê, jy breek altyd alles. Jy kan niks reg doen. Altyd alles. Jo, Dan, ek wil teruggaan hierso. Jy ken my nou al, nee? Ek wil teruggaan daarso na potty training toe. Want daai psychologically my kop hak nou daar vas. Die potty training is nie vir alle kinders baie maklik nie. Jy weet, so nou, ek onthou met die seentjies, hulle moes altyd die blommetjies gaan nat maak. Jy weet, en elke keer as hulle die blommetjies suksesvol nat maak, dan prys ek die Here, ek's baie bly, want dit beteken dit jy weet, dit is nou, as jy die doek begin wegvat. Nou, die pootjie gesittery. Yes, ek onthou, luister, ek het naderhand gedink, ek gaan aanbye kry van so lank sit. Nou wag ons, want ons wag nou die suksesvolle produk van die pootjie. En ek onthou, ons het boeke deurgelees voor daai pootjie. Ek prys die Here, ek het 4 kinders, die ene die ander naderhand begin skoonmaak en nie skoonmaak nie, grootmaak en company gehou by die pootjie, want dis 'n gesit en waggery. En as 'n mens kan vashak en dit uitwag, en ek weet jy wag baie keer 'n uur of langer, maar as jy nou die produk het, en hierso die huismense het altyd uitgevlieg vir my, ek is grous, maar die een wat nou die produk suksesvol gelewer het in die pootjie, as ons vir almal gaan wys, die suksesvolle produk, en ons klap hande, en ons rejoice, en ek rejoice die meeste, want daar's nie 'n vuil onderbroekie of 'n vuil panty nie. Ek onthou die sense of pride, jy weet, dit was soos, oh wow, jy weet, look at me, I made it in the potty, en dis, ek weet dit is so gross, maar dis die punt wat ek nou al soveel keer gesien het, en beleef het, dat jy moes nou gesê, jy dra nou nie meer doeke nie, en wil jy nou 'n doek dra soos 'n babatjie, jy moes nou groot, jy moes nou, ek gaan jou onderbroek wegvat, as jy nou weer in jou onderbroekie piepie en poep, ek gaan jou onderbroekie wegdra, jy gaan nou 'n nappie dra soos 'n babatjie. Jy weet, en ons praat hier so van babatjie tyd nog. Wat se skade, want jy het nou gepraat oor humiliation. Jy weet, so laat ons vroeg teruggaan na die eerste humiliation toe. Wat sê jy vir ons daarso, Dan? Ek sal sê humiliation speel 'n baie groot rol, want with the humiliation, dis nie 'n aspek wat in isolation is nie. Met die humiliation kom criticism en blame. So in daai statement wat jy gesê het van, jy is nie meer 'n babietjie nie,
dis humiliation. Wil jy nou in jou broekbollie soos al die ander kinders of al die ander babietjies, dis criticism. So dit wat jy vir 'n kind sê, instead of being patient and celebrating their accomplishments, wat jy nou in die kind reinforce, is dat hy moet baie vinnig groot word. Ja, En ja. en basies om jou standaarde te meet, want 'n kind kyk op na jou. Jou respek en jou liefde maak vir hulle, dis al wat in die lewe vir hulle op daai stadium saak maak. It's your acceptance, it's your love, is hoe jy hulle behandel, is jou woord. So jy's 'n voorbeeld vir hulle. So as jy hulle so gaan begin hanteer, wat gaan hulle doen? Hulle gaan jou houding aanneem. They're going to take the role of being a little kid who humiliates and criticizes and blames others. Want daai external behavior wat hulle gewitness het, want 'n kind leer. Monkey see, monkey do. So hulle gaan nie net critical en rof wees op hulle self nie. They're going to do it and project it onto others, maatjies by die skool. En dis waar die psychological abuse en daai tipe van goed oorlek na interpersonal connectiveness toe. Waar die kind sukkel om relationships te vorm later in sy lewe. So instead of om die kind te humiliate, te blame en te kritiseer, want die kind gaan dan terughou, want hy is so poepamp vir hy wil nie 'n baba wees nie, hy wil nie, jy weet nou, dit doen nie, hy moet vinnig doeke dra. Miskien is daai kind nog nie reg vir dit nie. Instead of meeting him where he is, at that moment in time and helping him through that phase, you're forcing them to move on en om te swem, sonder enige, hoe kan ek sê, praktiese guidance en emotional support. Jy praat baie waar daarso, want nou Daniel, hierso, ekskuus ek hak by die doeke vas vanoggend, jy my net vergewe, maar jy weet onder die mamas, onder die nuwe mamas, is daar hierdie kompetisie. My kind het geloop op hierdie ouderdom, en my kind het gekruip op daai ouderdom, nou sit jy daar, en jy dink, my kind maak nog nie eers 'n move in die rigting van kruip of loop nie, of my kind gebruik nou die toilet, jy weet, baie vroeër as al die ander kinders in, en dan kan dit nou vir mamas by hierdie, wat noem hulle dit, hulle die mamas kom so by mekaar, die playgroups, jy weet, dan hou die mamas nou tee en koek, en die kinders speel daar almal by mekaar, en soos wat jy sê, as jy nie vir die kind by die huis leer dat he's good enough nie, jy weet, dan, en ek dink baie van hierdie hoë expectations kom van die mamas, wat so in kompetisie is met mekaar, maar die sleg ding is die kind, is die trophy. Jy weet, die kind gaan either vir jou elevate as a good mommy, of die kind gaan jou afsit as 'n swak mommy, want die kind is nou nie, maar om nou oor te beweeg in die skoolloopbaan. Want kyk nou hier met die nappies saam, met die potty training saam, en met die hemel, duin, hierdie ding, word teruggevoer na die bottle storie toe. Jy verstaan, ek het 'n kind gehad wat geborsvoed het tot hy 2,5 was. Hy was 2,5, toe kom Kentucky uit met 'n brandsous, toe smeer ek die brandsous op, want hy het vir my in publiek, daarom 'n bietjie, he embarrassed me, jy weet, hy het sommer daar gevoel, wat die een is dit nou, hierdie kant, en dan, weet ek nie mooi waar, om kop te druk nie, so vir my was dit 'n matter of urgency, om hierdie kind nou geween te kry, maar so, die van die bottel afhaal, storie, is ook baie keer onder die mamas en die papas 'n kompetisie, is, kyk hoe goed ek is, my kind is nou al van die bottel af, en hy is net 3 maande oud, en hy eet al steak, jy is 'n slegte ma, want jou kind is 2 jaar, en hy borsvoed nog, die kompetisie tussen die ouers, is baie keer detrimental op die kinders, want die kinders moet nou perform, en soos wat jy gesê het, miskien is die kind nog nie reg om van die doeke af te kom nie, of van die bottel af te kom nie. So pressure is on the child to make the parent look good. Jy sien nou, hier kry die, nou word ek sommer weer kwaad vir al die ouers, wat die kinders gebruik om hulle self te laat goed lyk.
praat saam met ons. Wat ek sal sê as a parent, number one, as an individual, wat psychologically corrode, decay en destroy jou as mens wees, is wanneer jy jouself begin vergelyk. When you start comparing yourself to others, dis waar meeste van jou persoonlike probleme vandaan kan kom. Nou, vergelyk jy jou kind met ander mense se kinders. Nommer 1, jy rob hom van sy individuality, want jy vergelyk hom nou met ander kinders. So wat jy nie meer sien, is jou kind nie. Wat jy sien is 'n objek wat jy kan gebruik om achievements mee te accomplish en mee te pronk. En in daai kind imprinted a sense of, if I don't achieve, if I don't perform, I'm not loved. En as die kind nie die expectations meet van die ouers nie, later on, lei dit na goed soos anxiety toe. Veral performance anxiety. En dit impair hulle significantly. So ek sal sê, nie jou kind vergelyk met ander mense se kinders nie, ontmoet hom waar hy is in sy developmental stage, support hom, guide hom. As jy dink daar's 'n probleem, gaan doen navorsing en gaan praat met 'n occupational therapist of iemand wat met kinders werk om uit te vind, is daar 'n probleem. Instead of looking at others, jy gaan nie solutions. Ek stem 100% saam met jou. Nou dink ek aan die I-State Fit. Ek het 'n dogter wat nou nie die button dogter nie, maar sy het 'n maatjie gehad wat sy mamma my gebel het na elke I-State Fit. Wil sy geweet het wat het my dogter gekry. Jy weet, en dan sy het altyd die twee teen mekaar afgespeel. En dit was vir my, dit was my bad, want weet jy, jou stem, 'n ding wat jy gekry het, dit is 'n talent, jy weet. So, as twee kinders met albei pragtige stemme, when they are pitched against one another, of dit kan in die rugby span wees, in soveel aspekte van, jy weet, van die stem. Dit kan kunskompetisies wees, dit kan akademies wees, jy weet wat jou kind moet eers staan in die kind. Hy moet al sy vakke kom. Jy weet, as hy 90 kry, dan is dit a sorrowful day, want it's not good enough. Jy moes 99 of 100 gekry. Hoekom het jy nie 100 gekry nie? Het jy nie hard genoeg geleer nie? Jy weet, daai tipe van ding. Hou op, ouers, om julle kinders teen mekaar af te speel. En dan, hier kom 'n whammer daarso. Hoekom is jy nie soos jou boetie nie? Hoekom is jy nie soos jou sussie nie? Wat sê jy daarso? Ek sal sê, daai is regtig nie 'n goeie ding nie. Because what you're doing again is you're denying the child of their individuality. Van wie hulle is. En daai kind gaan hulle self begin vergelyk, nie net met hulle boeties nie, maar met hulle maatjies om hulle. En as jy hulle vergelyk met hoekom is jy nie soos jou boetie nie, hoekom doen jy nie wat jou boetie doen nie en al daai goed, wat die kind hoor is wie ek is nie goed genoeg nie. Wie ander is goed genoeg. En ek moet probeer soos hulle wees. En sometimes, die kind kan nie al daai expectations meet nie, dis te veel op die kind. Die kind is wie hy is. En om hulle te compare, and by telling them, why can't you be more like your brother, why can't you be more like your sister, of hoekom kan jy nie ook dit en dit doen nie, dit gaan nie laat hulle op die ou einde van die dag, daai behavior wat jy wil hê hulle moet exhibit nie. Want hulle gaan so krities op hulle self wees, en hulle gaan begin sê, weet jy wat, ek het dit nou al hoeveel keer gehoor, hoekom kan ek nie soos my boetie wees nie, hoekom kan ek nie soos my sussie wees nie, weet jy wat, ek is nie goed genoeg nie, ek gaan nooit soos hulle kan wees nie. En dan gee daai kind op, waar jy vir hulle kan sê, weet jy wat, hoorie, kom ons werk aan dit. Ek wil graag hê jy moet dit doen, en jou kamer aan die kant maak, en dit en dat doen, don't use it as a platform of comparison. En dis wat die domino effect inkom. Soos jy sê, dit begin met die ouers wat onder mekaar hulle kinders vergelyk, dan begin hulle die kind met hulle boeties en sissies vergelyk,
En dan gaan daai kind homself begin vergelyk met sy maatjies, and daai child, because he was not encouraged to be who he is, be ten volle wie hy is. Hy het die hele tyd daai bar van hom soos ander te wees. And therefore he's going to neglect himself. En dit is nie eers 'n righteous bar vir hom nie. Natty Nan sê hierso iets fantasties. Sy sê, don't judge a fish by its ability to climb a tree. Exactly, ja. Ja, dis baie goed. Dit is, wow, daai is goud. Ouers, vat dit asseblief saam met julle. Do not judge a fish by its ability to climb a tree. Wow. Ons leer baie waardekoed hierso. Jy het nou met ons, is daar nog goeders wat geld onder die psychological abuse, hè? Dit wat ek genoem het, tel mainly onder die raamwerk van psychological abuse. Dit is die humiliation, die blame, die criticism, rejection, threats or insults van die ouer af. Blame, ek wil daar vast staan bietjie by blame. Jy weet, baie keer gaan dit baie moeilik in huise, ouers werk, dit is net baie moeilik. Hierdie stelling, dis oor jou wat ek so hard moet werk. Dis omdat ek jou op die ouderdom van 16 gehad het, dat ek kon nie eers 'n kinderlewe hê nie, want ek het jou op die ouderdom van 16 gehad. Dis oor jou, wat ek nie meer kan uitgaan partytjies toe nie, dis oor jou, dat ek nou vet is, en dis jy, want ek het jou in my lyf rondgedra, dis jou skuld, dat ek sukkel om met my finansies uit te kom, want jy wil nou ijskaats, en jou ijskaats skoene kos my so baie geld. Blame, asseblief, praat met ons oor blame. Ja, die blame dis 'n vieslike ding. En met alles wat jy daar gesê het, daar was blame in daai statement, daar was criticism, en daar was rejection. En daar was 'n threat. Onthou 'n kind, soos wat 'n kind groot word, daar sekere konsepte wat hy nie kan verstaan nie. So enige negatiewe interaksie voel vir hom soos 'n dreigement. Hy voel onrustig, hy voel rejected, nommer 1, en daai hele statement wat jy gesê het met blame. As jy die kind gaan blameer oor al hierdie goed, wat dit gaan doen is, die kind gaan vir alles in sy lewe sê, dis my skuld. Daai behavior word oorgedra, daai cognition, daai denkwyse. Later aan in die kind se lewe gaan daai kind homself blameer vir elke liewe ding wat verkeerd gaan. Ja. Want jy het vroeg die kind begin blameer. Wanneer hulle nog hulle persoonlikheidjie ontwikkel het, wanneer hulle nog hulle reasoning en understanding van social interaction begin development, het jy dit imprint in hulle, dat hulle is die oorsaak van negativiteit. Onthou, kinders sien nie goed in bits and pieces nie. Hulle sien groot in 'n exaggerated form. So as jy hom blameer vir jou goed, die kind sien dit as die hele wêreld. Dis waarom later aan, as die ma en pa begin skei, dan baie kinders begin hulle self blameer en sê dis my skuld. Want vir so lank was alles my skuld. Presies. So ek is verantwoordelik vir hierdie egskeiding ook. Wow, En as daai tipe verbal abuse, soos wat ons nou gaan praat later oor, wat is die effects van die verbal, die psychological en die physical abuse later on in die lewe. Soos wat daai kind groot word en hy is in 'n verhouding, vir alles wat verkeerd gaan in daai verhouding, gaan die kind hulle self blameer. Dis my skuld, dis my skuld. Alles is my skuld. Yes. Hulle word baie keer nie eers beskuldig deur die partner nie, of die man of die spouse nie, maar en dan vat hulle die blame. En dan, dis mos te lekker, is baie lekker, om net iemand te hê wat die blame vat die hele tyd.
So that kind of serves my purpose. En dit is so sleg as jy jou kind jou scapegoat maak vir jou emotions. En baie ouers wat nie daai emotional control het nie, omdat ek gesê dis 'n domino effek, hulle het deur dieselfde gegaan waarskynlik toe hulle jonger was. Of selfde circumstances, want daai ouer inherently blameer hulle self vir hulle posisie, vir hulle emosies en wat aangaan. En dan wat doen hulle? Hulle begin die kind blameer. En hulle scapegoat hulle emotions in die kind. Dis hoekom baie ouers ook as hulle kind het, hulle deel met die kind goed wat die kind nie reg is om te hoor nie. Hulle sal huil vir die kind en sê, asseblief gee vir mamma 'n tissue, mamma voel nie lekker nie, mamma wil nie meer hier wees nie. En dan daai kind waar Hester nou die dag gepraat het, daai kind neem die rol van 'n ouer aan, which means daai kind neglect sy eie childhood. Yes, absoluut. Dan ek wil net gou hier inval. Ouens, julle kan die replay van die lives gaan kyk op ons YouTube kanaal, wat as jy op my bio gaan, of ons bio gaan, die bio sê nou wel Dr. Marinda Summerton, maar dit is Mustard Seed Tree, se groot plek hier so op TikTok, daar so 'n driehoekige pyltjie. As jy op hom klik, dan vat hy vir jou na die YouTube channel toe. Ja, as jy op die link klik, vat hy vir jou na die website toe. So al ons kanale is gecross-link, jy sal ons daar kry. Chantay, jou beautiful mens, daar sy. Love for you. Okay, so, maar Dan, dit is ongelooflik belangrik om Rudy het hieronder gesê, die emotional intelligence. Jy weet, ek voel as jy nou op die ouderdom van 16 'n kind het, weet jy wat, then, ek sê dit nou nie, I say it like this, man the fuck up. Ek gee nie om wat jou ouderdom is nie, jy is nou 'n ma, jy is nou 'n pa. Man up. I don't care. Jou tyd van, miskien moes jy nie in sekere aktiwiteite betrokke geraak het nie, dan sou jy nie 'n kind gekry het nie. Dis nie jou kind se skuld nie. Jy het jou kind hier gebring. Jy het jou kind gemaak. Jy moet verantwoordelikheid neem. En as niemand nog ooit met jou so hard gepraat het nie, dan praat ek vandag met jou so hard. Dis nie, jou kind did not come into existence by his own act. No. You made him. Love him. Soos wat Rudy gesê het en wat jy gesê het oor die emotional intelligence, later aan omdat die ma so vroeg, so vinnig moes groot word, en sy voel sy kon nie uitgaan en kuier soos ander ma's en goed doen wat 'n normale tiener moet deurgaan nie, dis hoekom daai blame dan op die kind geplaas word. Want dit word nou, you robbed me of this. Maar op die ou einde van die dag het jy die besluit gemaak om die kind te kry. En daar is sekere situasies waar dit nou anders is. Kyk, jy kan nie sê alles is dieselfde nie, maar ook wat deel vorm van die domino effect. As 'n kind op 'n vroeë ouderdom 70% van die tye risky sexual behavior en daai tipe van goed exhibit, is dit omdat hulle toe hulle kleiner was, deur trauma was. So dit is so oorweldige domino wat oorspel soos 'n tsunami. Die een ding lei na die ander toe. En dis hoekom kinders wat physical en psychological abuse ervaar, later in hulle lewe meer trauma het, en hulle noem dit re-victimization. Want omdat hulle daai trauma, physical en psychological ervaar het, is hulle in 'n heightened state, biologies. Hulle brein interpreteer enige threat, omdat hulle primary caregiver nie goed na hulle gekyk het nie, hulle sense of security is nie rooted nie. So enige iets wat ons op 'n alledaagse basis mee deel, wat ons oorwerk, is vir hulle verskriklik traumaties. En dan word hulle, wat ons noem, subject to re-victimization. Yes, en dan kom die orphan syndrome, kom ook dan weer in speling met die psychological abandonment of a child. Die orphan syndrome
'n kind wat sy ma baie of haar ma baie vroeg in die lewe verloor het. Noem hulle letterlik ly aan die orphan syndrome. They don't belong anywhere. They are not good enough. Because an orphan, daar is 'n stigma aan 'n orphan. Dit is 'n outside kind. Jy weet, die kind bly van dan af. So jy bly van altyd af 'n outsider. Maak nie saak waar ook al jy bly nie. As jy ouers verloor het as 'n kind. Jy weet, dis hoekom die orphans so eenkant is en dis hoekom die orphans meer prone is tot drug abuse en gangsterism en prostitution en al die ondinge. Nou die groot moeilikheid hier, die orphans is nou so, maar nou kom dis hoekom hulle die orphan syndrome raak gesien het en besluit het om hom so te noem, is die kind wat nou 'n parental figure psychologically verloor het, die protection, die love, ly dan aan die orphan syndrome. Dan kan jy hom vir ons vasvat bietjie daar. Dis nou die kind wat hy het nie ouers verloor nie, maar hy ly aan die orphan syndrome. Wow. Okay. How? Okay, hoe ek dit sal sê is, as 'n kind sonder ouers groot word, daar is nommer 1 'n lack of security, emotional stability, want daar is nie 'n primary caregiver nie. En often 'n orphan het nie dieselfde wat 'n ma en pa met 'n kind het. He doesn't have that experience. Hy kry nie daai individual love, attention and care wat hy nodig het nie. So from a young age, the child experiences neglect, abandonment and rejection. Want hy kry nie, he doesn't have the tools or never got the tools to be able to deal with it. Hy was op sy eie gelos. En later soos wat hy kind groot word, begin daai kind dan actually homself begin vergelyk. Maar hoekom het ek nie 'n ma en pa gehad wat alles vir my kan doen nie? Daai kind sien ander vriende, ander mense met ouers wat na hulle kyk, wat hulle groot maak en al daai goed. So that sense of rejection and abandonment wat op 'n early age al root gevat het, vat later in hulle lewe weer vlam. En dit lei tot 'n deep inherited feeling of emptiness toe. En as jy leeg voel, wat doen jy? Jy gaan goed doen wat jy wil laat vol voel. En daai kind het nie die raamwerk van wat is liefde, wat is support, wat is acceptance, wat is unconditional love, wat is security nie. So daai kind het 'n leemte in hom. En een van daar is 'n paar psychological issues wat ook plaasvind, wat comorbid kan wees, wat beteken dit gaan saam met die orphan syndrome. En dit kan goed wees, spesifiek post-traumatic stress disorder. Ja. Dit kan want daar was maar, ek dink in 'n orphan, miskien in die plekke waar hulle groot word, is daar physical, daar's verbal, daar's baie keer tot sexual abuse. Yes. En dit kan lei tot post-traumatic stress disorder toe. Dit kan lei tot anxiety disorders toe. Daar is so groot spectrum, depressie veral, en suicide is die nommer 1 consequence van early childhood adversity, trauma en abuse. Jo, jy praat baie diep en waar goeders hierso vandag. Rudy het gesê nou, en ek neem aan, dit is in reference to the orphan syndrome, that baie orphans gaan and they make a huge success of their lives. Jy weet, hulle word CEOs van company, en hulle word MDs, en hulle word hierdie great goed, en baie black sheep of the family go on to become huge successes. Huge. Maar ek guarantee jou, sit met die man, sit met die vrou, wat die orphan syndrome het, en hy gaan vir jou sê, nobody was ever there for me, I'm there for myself now. They look to themselves, wat 'n goeie ding is, baie goeie ding, maar jy sit met 'n MD, wat gereeld China toe gaan,
en hy gaan besoek daar die nightlife daarso, because hierdie ouens wat as jy in die orphan syndrome ly, dan het jy 'n onvermoë om met jou partner, met jou spouse, regtig te bond, want jy het nie daai primary bonding ooit geken nie. So nou moet jy, en omdat jy altyd, you looked outside for validation, gaan jy nog steeds outside validation soek. Al is jy 20 en 30 jaar met hierdie vrou of hierdie man getroud, en julle het 2 kinders, wat baie suksesvol is op skool, en almal het universiteit toe gegaan, en die grade hang die mure vol, en die beker staan, die shelves vol, en al daai goedjies. Dit is outside validation, wat jy intrek, en want it's not safe. 'n Verhouding is nie veilig nie, want waar het ek dit geleer? By my pa en my ma het ek geleer, dis nie veilig nie, ek moes perform, dis hoekom ek vandag 'n MD is, so ek perform, laat die bissies bewe, but it's not safe. So ek soek my family is 'n trofee van wat ek is, dat ek op my eie achieve het, en my prostitusie besoekers is for me to meet my heart, because my heart was never met. Ja, en is actually so sad. Kyk, daar is, as 'n kind deur adversity, trauma en abuse gegaan het, daar is sekere goed wat ek kan sê, dit definitief, severe sexual abuse veral, het 'n groot impak op 'n kleintjie se lewe vorentoe. En daar is ook cases waar kinders uitblink, no matter what happened to them. En dit is die groot ding in psychology, waar hulle praat oor nature versus nurture, daai ou groot debate, van is jy 'n product van jou circumstances, van die natuur, of is jy 'n produk van nurturing en jou temperament, en al daai tipe van goed, want party mense, hoekom dit sekere mense een manier affekteer, en hoekom dit ander mense 'n ander manier affekteer, kom alles op sekere sielkundige aspekte neer. Jou temperament, hoe jy is as 'n individueel, hoe jou persepsie gevorm het, en hoe jy leer uit die scenario uit. Because you get 2 kids, the mom is a prostitute, the father is an alcoholic, hulle het waaglike omstandighede. Die een word 'n drug addict, en die ander een word 'n suksesvolle advokaat en 'n prokureur. So ja, hulle kan uitblink, it's a possibility, dit kan definitief gebeur, maar most likely sit daai persoon met interpersonal trauma, wat oorgaan na interpersonal difficulties, to difficulties in relationships, difficulties handling emotions and feelings. Want die een het homself gegooi, dis waar die leemte inkom. Die een het homself gegooi in studie in, en die ander een het homself gegooi in substance in. Ja. Dan, jy weet, ek smile net altyd as ek hierdie mense kry, wat vir my sê, jy weet wat, I'm a realist, sien hierdie company, ek ran hom by myself, ek het om myself begin, en dan kom hulle met die sinsnede wat hulle dink, laat my hierdie respek vir hulle kry, it is what it is, en dan sê ek, checkmate, my bra, checkmate, it is what it is. Dit beteken, your heart is not open. Jy het nou net vir my gesê, you're not open to vulnerability. It is what it is. You shut your heart so tight. Niks sal ooit weer by dit uitkom nie, want jy kleintyd het jy al geleer. You're on your own. If you don't save yourself, nobody's going to save you. Ja. Wat cool is, en het jou gedryf tot hierdie verskriklike sukses waar jy is. But it's sad because you're broken. Ja. En dis die ouens wat dan op 'n goeie dag slaat hy mors dood neer van 'n hartaanval, na al hierdie jare wat hy hierdie besigheid opgebou het, because he internalizes all his fears, all his anxiety, al sy stress, and he won't share it, because sharing
Onthou ons was hierdeur gewees net nou, Dane. Sharing is not a safe place to be. Al wat, die enigste ding wat safe is excelling, proving how awesome I am. Want ek onthou elke beker, elke sertifikaat made me, defined me. I'm not defined by who I am without money, without clothes, without status. If those things fall, weet jy wanneer vind jy uit wie jy is? Gaan bly so 'n paar dae op die straat. Gaan bly, regtig, vat niks saam nie. Gaan bly so 'n paar dae op die straat. Jy kom agter wie jy is. Let everything fall away. Jy sal jou inner compass kry. You will find strength that you never knew you had. Nou, Dan, jy moet amper gaan. Ek weet 12 uur moet jy gaan. Kom ons praat gou vinnig oor physical abuse. Hoe affekteer physical abuse? Okay. Nou physical abuse dis 'n baie erge enetjie wat baie emotional 'n kind knock emotionally en dit het long-term effects op die kind. Later aan in sy verhoudings in adulthood. Especially in adulthood, die physical abuse het so groot rol in multiple issues waar ek nou gaan praat en wat physical abuse bevat. Dis the experience of physical contacts or constraints perpetrated with the intention of injuring the child. En hierdie abuse, die physical abuse, include punching, kicking, slapping, shoving, pushing, and beating with an object. Veral, ja, daai is die erge physical abuse, maar onder physical abuse is daar ook sexual abuse, molestation, rape, en al daai tipe van goed, dit val onder physical abuse. As jy leer in jou huis, it's okay to be kicked, to be spat on, to be slapped, like you say, with objects. Very often the hand who loves is also the hand who smacks me silly, so I learn love hurt. As jy daai groot word, hoe noem jy dit, die mind love map, maar ons gaan ander dag daaroor praat. As jy dit geleer het, hoe vat dit jou vorentoe? Ons praat nou hier van kinderdae in die skool, tienerdae en natuurlik volwasse lewe. Dis nou die effek van physical abuse. Ja, die physical abuse en die psychological abuse saam. Al twee het consequences psychologically en dit het consequences interpersonally. So as daai, hulle noem dit cumulative trauma. En in severe cases waar jy die physical en die psychological gehad het, dan lei dit na disorders toe soos depressie, anxiety, post-traumatic stress disorders, substance use disorders, eating disorders, suicidality. Dis waantoe dit lei. Dit is die psychological issues wat dit veroorsaak. En een van die personality disorders wat dit beslis veroorsaak is borderline personality disorder en dissociative identity disorder. Dit is gelink severe trauma en abuse en neglect is gelink aan dit, sowel as generalized anxiety disorder en social phobias. So dit is waantoe dit lei sielkundig. En interpersonally, omdat al hierdie goed met 'n kind gebeur het en hulle deur hierdie abuse is en deur al hierdie negatiewe goed is, hulle het probleme in verhoudings. Dit is nie net verhoudings met familie en vriende nie, dis nie net romantiese verhoudings nie, dis ook 'n verhouding met hulle self. Ja. Wat die primary verhouding is. If you don't know how to have relationship with yourself, you cannot possibly dream of successfully having a relationship with anybody else. Whitney Houston het ons mooi gesing, sy het ons gesê, the greatest love of all I find inside of me. Yes, ek like hierdie musiek, man, hulle leer my net altyd staf.
Okay. Jy het vir ons vertel vandag, Jessie, van baie goeders. Jy het vir ons vertel van die physical abuse, die psychological abuse. Dankie daarvoor. Jessie het regtig deure oopgemaak. En natuurlik nou het jy ook sommer die repercussions vasgevat van as ons abuse in childhood experience het. Nou, ding is man, ek het nog baie om jou te vra. Gaan jy bietjie vir ons volgende week kom leer oor die childhood interpersonal repercussions in adulthood? Gaan jy bietjie met ons kom praat daaroor? Ja, ek het vandag maar net die broad outlines gegee, maar ek sal volgende week spesifiek ingaan in die psychological issues. Hoekom dit lei na post-traumatic stress disorder toe? Hoekom dit lei na borderline personality disorder toe? Hoekom dit lei na substance en anxiety en al daai psychological issues, sowel as die interpersonal issues. Hoekom mense probleme het in verhoudings vorentoe. So ek gaan deel met die sielkundige goed en dan die relationship afdeling. Want kinders wat deur dit is die interpersonal goed, dit gaan alles oor broken trust. Nee, nou praat jy noem ons dit waar daar so, Dankie, wragtig. Ek moet ophou vir hom te sê, Dankie, hy is 'n groot man, het baie slim man, ek groot respek vir hom. Nou, die week na volgende week, dan gaan jy nou terugkom, en bietjie vir ons vertel oor, maar dan die week daarna, dan kom gesels jy met ons oor die female adults. Ja. Die post-traumatic stress disorder in female adults spesifiek. Ja. So jy het soos 'n 3 weke storie wat jy met ons gaan praat en vir ons leer oor, maar alles kom van childhood trauma af. So jy gaan hom dan nou vir ons deurtrek. Yes. Ek gaan uitbrei en deurtrek, want dis eintlik so 'n diepte topic dat mens kan nie eintlik 'n uur of 2 daaroor praat nie, dit moet bietjie uitgebrei wees. Absoluut, nee, ek hoor jou hart, maar my skat, ek weet jy moet hardloop, want hierdie man is so besig met counseling en stuff, en hy vat 'n ding vas op 'n level wat, ek moet eerlik wees, ek het hom vlak gekyk man, is baie dieper, ek het, toe ons ontmoet het, toe weet ek, toe begin hy my te vertel van al die goed wat hy weet, toe sê ek, ja, okay, nee, is reg, join the team, I'm not paying you, jy kan die team maar join, wat ek nie geld weet, ek worry nie oor jou pedigree. Maar soos die tyd aangegaan het ek hierdie man verbaas my rarig, dag vir dag, of dag na dag, hy het ongelooflike spiritual insight, en hy het wysheid. Hy het wysheid beyond his years. Ek blaas nie sy beel op hierso nie. As jy saam met hom werk, gaan jy vir my kom vertel, luister, hy het 'n ding vasgevat. Jy weet goed wat ek lankal oor, wat ek nie weet hoe om te doen nie. Jy weet, as jy met substance abuse werk, die mense kry swaar met die onttrekkingssindrome, en ek het geweet daar's medisyne, maar ek het nie geweet wat se medisyne nie, en 'n aptekersvriend het vir my gesê, maar hy sal vir my leer hoe om hierdie medisyne te kook, van die spesifieke dwelms af wat gebruik word, en ja, daai dinge toe nou nooit gebeur nie, maar Dane het sulke medisyne. Hoe awesome is dit nie? Hoe awesome is dit nie, dat hy medisyne het, wat vir 'n persoon wat 'n verslawing het, 'n heroin addict, kan help om daarvan af weg te kom. Ek het probeer om hulle reg te praat. I fail and I succeed and I fail and I succeed, maar Dane het sukses. So, Dane, baie dankie dat jy deel is van die span. Jy voeg soveel waarde by tot die span. Ag, baie dankie vir jou, Marinda, en al jou mooi woorde en almal se mooi woorde op die groep. Ek waardeer dit regtig opreg. Jy het my hartjie nou so warm gemaak, ek gaan my baadjie uittrek. Ek het hom nie meer nodig nie. En ja, ek wil net vir jou sê dankie vir jou, Dr. Marinda, en jou ondersteuning en jou leiding en die kans wat jy gee vir die werk wat jy doen. Dit is nie maklik nie, maar jy staan op elke dag
en jy doen dit. En daarvoor het ek die grootste respek vir jou.